Maar volgende het ons die bekende Pieter Koen saam met ons in die atelier en hy het onlangs sy nuutste album vrygestel. Nou Pieter se 9de album spog met 13 oorspronklike snitte uit die penne van verskeie talentvolle liedjieskrywers soos Roo Kloete, William Loots, Johan Obrose en Emil Struwig wat allemaal al 'n lang pad saam met hom gestap het en hy kuier volgens saam met ons en deel saam met sy nuwe musiek vir ons en hy sing nou vir ons 'n man kan ook huil. Sy geselskap voel ons thuis, sy is die hartklop van my binnenhuis, my vriend, meer as my pa, maar die traan in sy oore vlak, as sy sy klein hart oopmaak. Een man kan ook huil, hy kry ook siel, een man staan sterk, maar hy voel ook die as die masker val, sy hart weer opmaak. Een man kan ook huil, een man kan breek, hy staan ook sterk om van die pijn te vergeet. As die mure val en die trane seil, sal die sterkste van die sterkste man so huil. Een man moet kan huil. Hy is hard, hy is liefdevol, sy hart het ook een blinde kol. Hy is stil, as die hart seer praat, moet vreesloos na amal kyk, vir amal wys hoe huis moet lyk. Hy moet die las self dra, maar die traan in sy oë en hy vlak, as hy sy klein hart opmaak. Een man kan ook huil, hy kry een man staan sterk, maar hy voel ook die as die masker val en die trane rol en uiteindelik sy hart weer opmaak. Een man kan ook huil, een man kan breek, hy staan ook sterk om van die pijn te vergeet. As die mure val en die trane seil, sal die sterkste van die sterkste man so een man moet gaan, een man is ook maar net een mens. Hy bloei en kry ook seer en val dan soos die rest. Een man is ook maar net een mens, maar sy traan is oceane van liefde. Een man kan ook huil, een man kry seer, een man staan sterk. Wow, een man kan ook huil. Wat het jy gehuil? Ek het gister laas gehuil, man. Ek is een man met een klein haarkie, so ek kan makkelijk huil, my vriend. En jy, wanneer laas jy gehuil? Ek kan nie eens onthou nie. Ek denk laas naweek met die springbokkies. Ek wil net sê, ek het saterdag baie lekker gehuil. Maar vertel my gou oor die keuse om so 'n liedjie te skryf, oor wat so emotioneel swaar is, en vooral oor 'n topic soos dit, een man kan ook huil. Hoekom? Ek dink is maar, jy weet, omdat ek self al soveel emosie ervaar het, en dan elke keer dan dink ek, en kyk, ek moet naar die pa wees in hierdie huis, of ek moet sterk staan vir my vrou, en dis maar ons man hoe ons aan mekaar gesit is. Ons is altyd maar die ouens wat al die moeilikheid en die teer vir ons self probeer dra, maar daar is niks mooier as een man sy emosie kan wys nie, en het kan deel met die mense wat vir hom omgeen vir wie hy lief is. So ja, dis ook om ek maar gedink het, jy weet, ons manne mag ook my huil, ons hoef nie daar in die binnenkamer te gaan sit nie. Inderdaad.
Nou sê, wel, ons waardeer die mooie muziek. Baie dat jy daarvan gedink het op ons Expresso Morning Show, SABC3 Facebook bladsy. Ons gesels 'n bietjie later weer met Pieter Koen. Op die oomblik, hier is die nuus hoofstukke.